So lekker as jy hoor die mense bly deur die Bybel. Dit is fantasties, dit is die mooiste geluid wat jy kan hoor in die kerk. En ek dink die Here glimlag wanneer hy dit sien. So, kom ons lees van vers 1 af, maar voordat ek lees, wat moet ek doen? Ons moet bid, ne? Ons is afhankelijk van Jesus. So kom ons bid saam. Hemelse Vader, wat een wonderlijke voorreg het ons, om so hier by mekaar te kan kom op een naweek soos hier, waar jy ons so telke male net kom herinner het, aan die geweldige prijs wat hy vir ons betaal het, dat hy prijs klaar betaal is, dat hy na die graf toegegaan het, Here, dat hy vir ons weggebaan het, dat allemaal van ons meer as oorwinnaars in Christus Jesus kan wees. Baie dankie ook vir Dan, dat hy vanmôre hier kom staan het, Here, en die woord aan elkeen van ons gebring het. Baie dankie, Here, dat die salving ook zwaar op sy leven sal rus, dat hy die God is wat so getrouw is, dat hy getrouw is op elke spreker wat hy kom staan, en om te kom praat en te bemoedig en inspireer, maar dankie dat hy die God is wat ons betyds kom optel op die rechte tyd, die rechte oomblik. Here, ek vra vanmôre, dat hy die woord net iemand sal optel vanmôre. Ek bid, Here God, kom verheerlik Uself. En o Heilige Gees, neem die regmatige plek in by elke persoon wat hier sit. En spreek Uself, want ons wil luister. In Jesus naam alleen. Amen. Kom ons lees saam daarvan vers 1 af in Matteus 28. En laat na die Sabbat, toe dit begin lig word teen die eerste dag van die week, kom Maria Magdalena en die ander Maria om na die graf te gaan kyk. En daar kom 'n groot aardbewing, want 'n engel van die Here het uit die hemel neergedaal en gekom en die steen van die opening weggerol en daarop gaan sit. En sy gedaante was soos weerlig en sy kleding wit soos sneeuw. En uit vrees vir hom het die wagte gebewe en soos dooies geword. Maar die engel antwoord en sê vir die vroue, moenie vrees nie, want ek weet, julle soek Jesus wat gekruisig is. Hy is nie hier nie, want hy het opgestaan soos hy gesê het. Kom kyk na die plek waar die Here gelê het en gaan hastig, sê vir sy disippels, hy het opgestaan uit die dode en gaan voor julle uit na Galilea. Daar sal julle hom sien. Kyk, ek het julle dit gesê. En hulle het hastig weggegaan van die graf met vrees en groot blydskap en gehardloop om dit aan sy disippels te vertel. En terwyl hulle op weg was om dit aan sy disippels te vertel, kom Jesus hulle met een steen sê, wees gegroet, toe kom hulle nader, gryp sy voete en aanbid hom. En Jesus sê vir hulle, moenie vrees nie, gaan heen, vertel my broeders, dat hulle na Galilea moet gaan, en daar sal hulle my sien. Ek wil graag net tot so ver vir ons lees. Daar word vertel van die vrou wat gesterf het, jy weet, en toe het hulle groot begrafnis in die kerk gehou vir haar, die kus was voor ingedraai, jy weet, en alles soos die normale begrafnis het, en die bedoeming het 'n boodskap gebring, maar aan die einde van die boodskap het die dominee ook die begrafnisbrief gelees en toe uiteindelik die draers geroep om die kus uit die kerk uit te dra na die lijkswa toe en toe hulle nou uiteindelik uitgaan, toe moes hulle achter in die kerk so bietjie skerp links draai om by die deur uit te kom, toe stamp hulle hierdie kus so geweldig hard teen die muur in die agterkant. Toe hoor hulle skielik 'n kreun in die kus, en hulle sit die kus neer en maak hom oop, hier is die vrou lewendig, en sy het nog 10 jaar gelewe, en na 10 jaar toe sterf sy weer, en hulle het weer 'n groot begrafnis vir haar, alles geskied net soos die eerste keer, en toe hulle uiteindelik weer die draers die kus vat, en hulle loop uit by die
by die kerk en hulle kom weer daarachter, toe skree Haman, asseblief, pas op net vir die muur. Nou jy weet dus omtrent hoe die Joodse raad en die fariseers gevoel het oor Jezus' opstanding, is het nie? My vriende, dat hulle het gehoop dat hy nie sal opstaan nie, maar daar was iets wat hulle gehinder het. Hulle het gehoor wat Jezus gesê het in Lukas 12 vers 24. Net soos Jona vir 3 dae en 3 nagte in die buik van 'n groot vis sal wees, so sal die seun van die mens 3 dae en 3 nagte in die hart van die aarde wees. Dit het hulle so bekommerd, sê nou maar nou net, hy staan op, sê nou maar net, wie, ek denk hulle het nie geglo dat die disciples sou daai lichaam van Jesus gaan steel het nie, hulle het nie daaraan geglo nie, die Jode sou nie eens ding hulle werk om aan 'n dooie persoon te vat nie, maar hulle was bang dat hy sou opstaan, dis waarom hulle afspraak gemaak het en vir Pilatus gaan sien het, en vir hom gesê het, man, ons vir jou vraag, want hy het vir wacht vir ons sal gee, en dat die klip voor die graf verseel moet word, want nou kom die disciples en steel die lichaam, hulle eindelike probleem was, sê nou maar net, hy staan op, en dit was hulle bekommernis gewees, en Pilatus het nogal goed gekeer, gaan, julle kan 'n wag kry, gaan verseel die graf, soos het by julle is, en hulle het het gaan doen, en hulle was 'n wag daar voor die graf, maar ek wonder of jy besef, wie is in staat, om die seun van God, in die graf toe te sluit, daar is nie iemand op hierdie aarde nie, ek wil vanmorgen met jou praat oor die thema, Jesus' opstanding, is ook jou opstanding, weet jy dat, as ek en jy vanmorgen nie, opgewonde is, oor wat alles in hierdie naweek met ons gedeel is nie, en veral sy opstanding, dan beteken dit dat Jesus sy opstanding, is 'n verhaal wat iewers in die geskiedenis lê, dit beteken niks vir ons nie, ek jou vertel, is seker vir jou van die grootste dinge, wat my getref het, maar in Bybelse tye was dit 'n geweldige skok, ten spyte van die aardbewing wat plaasgevind het, was dit 'n skok gewees in Bybelse tye vir die mense van sy tyd, dit was 'n skok vir die kerk gewees, dit het die hele politieke wêreld geskud, want hy het opgestaan, hy lewe, ek jou vertel, tot binne in 22 is die skokgolwe nog steeds daar, en daar is baie mense wat hoop, dat hierdie ding dat Jesus opgestaan het, net 'n story is, maar hy het werklik opgestaan, en hy lewe, en wie, laat ek jou nou een ding vertel, die Bybel is vir ons gegee, en alles van sy opstanding, van sy sterwe, en van sy begrafenis, en sy opstanding, is vir ons in hierdie Bybel opgeteken, ek en jy kan letterlik hierdie Bybel glo, daar is nou predikante en theoloë wat nou die Bybel wil afmaak, dit is nie die Godse woord nie, ek voel so jammer vir hulle, want hulle het in die skrywer van die Bybel ontmoet nie, want as jy in die Heere Jesus vastgeloop het, sal jy nooit weer dieselfde in jou lewe wees nie, en hierdie Bybel praat altyd waar, hierdie Bybel is die enigste boek in die wêreld wat so kragtig is, en wat met mense praat en verander, ek was 5 jaar met die Gideons gewees, en ons het hierdie klein Nieuwe Testamentjie Bybels uitgegee met die psalms in, en daar in Modderbee gevangenis het ons hierdie Bybel uitgegee, en een swart man het in sy eie getuienis vertel, hy sê hy het die Bybel nie gevat om te lees nie, hy sê nie, maar die Bybelse bladsy is hoe lekker saag, hy maak een lekker zol, hy sê ek het Matteus, Markus en Lukas gerook, toe sit hy een aan daar, en vir die eerste keer in sy leven, toe is Johannes daar, toe lees hy Johannes, hy sê in daai aand, toe rook Johannes my, hy is alleen in 'n sel,
En die Bijbel praat met hom. Die man komt tot bekering in die cel. En die Heere red hom. Weet je toen zijn tijdperk in die gevangenis klaar was? Toen vraag of hij niet langer kan blijven, nie, want zijn werk daar is niet klaar. Nie. Mijn vriend, die Bijbel is zo krachtig. Ik wonder of jij al gaan stilstaan het en net gaan kijken naar die getuigenis wat daar was, wat gezien het, dat hij opgestaan het. En ik wil net vier getuigenis met die deel, wat in die Bijbel voor ons opgeteken is. En die eerste een wat ik wil zeggen, dit is die belangrijkste getuigenis van al die getuigenissen, is die getuigenis van Jezus. Het hy nie gesê dat die Seun van die mens moet vir 3 dae en 3 nachten in die hart van die aarde wees nie? Het hy nie gesê dat hy moet na die kruis toe gaan? Hy moet dan die kruis gaan betaal vir ons en hy sal begrawe word, maar op die 3de dag sal hy weer opstaan. Het het gesê, maar wie wat sê Jezus? Ik getuig van mijzelf en mijn Vader getuig van mij. Is sy woorde dan niet waarachtig nie? Is dit niet voor mij en jou genoeg wat Jezus hier sê nie? Ek kan jou vertel van zeker vanmorgen dat ons kan sy getuigenis aanneem. Want hij is die levende God en hij lieg nie. Hy praat die waarheid. Hij getuig van homself. Hij vertel ons wat het gebeur. Hy is die grootste getuienis van sy opstanding. En weet jy, die enigste manier hoe enige mens om ooit kan ontmoet, is deur geloof. Weet jy dat die wereld sê, om te sien is om te glo. Hierdie Bijbel leer my, om te glo is om te sien en te ervaar. Ek wil jou inspireer vanmorgen om net te gaan stilstaan by Jesus se getuienis. Want sy getuienis is werkelijk so waar. En laat ek jou nou iets vertel. As jy Jesus se getuienis glo, dan is Paasnaweek vir jou een realiteit. En sal die blydskap van sy opstanding sigbaar in jou leven wees. Jy sal nooit meer dieselfde wees nie. O my vriende, hierdie Bijbel is so krachtig. Dit is een wonderlijke woord vir ons tydperk. Maar dat is het tweede getuienis wat ik wil opbrengen. Dus die getuienis van die vrouwens. Weet je dat al vier die evangelies stem oor een dat het vrouwens was wat die eerste getuienis was van zijn opstanding? Vrouwens! Het jy al daar gedink, hoekom vrouwens? Hoekom het ons dierbare Vader besluit dat die vrouwens nou die eerste getuienis van sy Seunse opstanding moet wees? Want jy weet hoekom? Want een vrou kan nie stil bly wat sy gesien en gehoor het nie. Huh? My vriende, dit is werkelijk net so. Maar weet jy wat doen die manne, toe die vrouwe vir hulle vertel, wat doen hulle? Hulle sê nou, hier is sommer een onsinnige praatjie. Die manne glo nie makkelijk nie. Maar die vrouwe het gegaan en het gaan praat. Weet jy dat 3 van die evangelies sê dat die vrouwens het gegaan en gaan vertel? Is net Markus wat sê, hulle het in vrees weggestap en niks gesê nie. 3:1. Hulle het getuig dat hy opgestaan het en dat hy lewe. Maar wie wat merk ek op? Hulle was ook baie opgewonde toe hulle daar weggaan. Hulle was seker maar een mate van bietjie onseker, maar daar was 'n opgewondenheid. Hulle kon nie stil bly nie, hulle moes gaan vertel het. Laat ek jou nou een ding vertel, is net onmoontlik vir 'n mens, as jy by die plek gekom het en jy ontdek dat Jesus het werkelijk opgestaan, dan kan jy nooit weer stil bly nie. Jy wil het vir allemaal vertel, Jesus lewe, het opgestaan. Hierdie vrouwens was waarlik nodig dat hulle die eerste persone moes wees. En ons kan hulle getuienis glo, vooral Maria Magdalena sinne, want sy was so lief vir die Here gewees. My vriende, het jy gemerk dat die manne wat daar was, hulle word soms soos dooies. Slaat soms daar neer, dooies,
So bang. Ek jou vertel, weet wat ek merk in my ons tydperk? Daar is meer vrouwens wat kerk te kom as mans. Het jy dat al gemerk? Ek wonder waar is al die manne? God het ons geroep om leiers te wees van ons huis. Die probleem is, die manne het nie die opstanding van Jesus beleef in hulle levens nie. Want as jy die opstanding van Jesus beleef in jou leven, dan word jy die man wat God wil hê jy moet wees. Hierdie vrouwe se getuienis is 'n realiteit vir ons dag. Want hy het opgestaan en hy lewe. En wanneer hy 'n realiteit is in jou leven, dan maak Paasnaweek 'n verskil in jou hart. Dan is dit 'n heerlike saamtrek. Dis nie 'n frustrasie om hier te wees nie, is nie 'n straf om hier na toe te kom nie. Is 'n vreugde, want hy tel ons hier op, en hy wys vir ons nuwe dinge, en hy leer vir ons, en hy onderrig ons, en weet jy, hierdie vrouens se getuienis, is vir my baie kosbaar. Maar daar is nog 'n getuienis, die getuienis van die disippels. In Handelinge 9 lees ons van die Emmausgangers, Hulle het hier so 12 kilometer stofpad geloop van Jerusalem af na dorpie toe. En hulle praat oor al die dinge wat nou gebeur het in die afgelope tyd. En skielik sluit Jesus daar by hulle aan. En hy wil weet waaroor redeneer en hoekom lyk hulle so bedroef. My vriende, weet jy dat baie mense kom kerk toe bedroef? He? Asof Jesus nooit opgestaan het. Ek sien baie kere in die kerke, selfs in die werksplek. Weet jy, in die werksplek kan jy sien duidelik, wie is die ou wat sondig in die kerk was, en wie is die ou wat nie sondig in die kerk was nie. Hy het dit gemerk. Hulle stap op die werk. Kyk, ek is altyd voor die werkers by die maatskappy. Altyd. Dat is die een ou wat sal sê, maar hy het laat hier aangekom nie. Ek is voor allemaal van hulle. En ek sien as hulle by klok in klok. Dan moet jy sien op 'n maandagmore, dan stap party ouens so in. En as die ou wat die kerk in was, dan sien jy stap in. Môre, hoe gaan dit? Hy is sommer lus vir die werk. Hoekom? Hy het die getuienis van Jesus in sy hart. Hy vertel, hierdie Emmausgangers, hulle is so bedroef en hulle praat oor die dinge wat gebeur het, jy weet, nou sluit Jesus by hulle aan, en het was vir hulle vreemd, dat hierdie vreemdeling niks gehoor het daarvan nie, en dan begin hulle hom inlig oor dit, maar die skrif sê, toe Jesus hulle die skrif, vir hulle die skrif breek, en hulle eindelijk vir hulle die brood breek, toe gaan hulle oë oop, toe weet hulle wie hy is. En nou Paulus sê, in 1 Korintiërs 15 sê hy, en hy het nog aan 500 ander mense verskyn, en toe verskyn hy aan sy disippels. Wie was staan daar? Hulle was bang. Die manne was bang, vissermanne. Hulle was bang, en in hulle harte was hulle onseker. Wie wat sê Jesus? Kyk na my hande, kyk na my voete, dit is ek. En weet, die laaste 40 dae van sy opstanding tot by sy hemelvaart, was het of dit die slotgedeelte van hulle opleiding was. En toe hulle oë oopgegaan het, was die manne nooit weer dieselfde nie. Hulle het ons hele wêreld omgekeer. Hulle het baie meer gedoen as wat ons in ons tydperk doen vir die koninkryk van God. Die manne was nooit weer dieselfde nie, verhaal van die tyd af waar die Heilige Gees uitgestort is in hulle harte. My vriende, dis die plek waar God vir my en jou wil hê, dat ek in jou ontmoeting met die Here moet hê. Sonder 'n ontmoeting met hom, sal jy nooit in alle ewigheid verstaan, dat Jesus opgestaan het. Daar sit my broer George, As George nou daar instap en hy is laat vir die kerk, jy weet, hy stap soms so 15 minute laat in. En hy sê, askies dat ek laat is, maar 'n 10 ton leiland trok het my buiten gestamp. Sal jy hom glo? Nee, want hoekom? Ons gaan hom
besoek in die hospitaal of ons gaan afbob bel, is het niet? Want as 'n 10 ton leiland trok jou stamp en is het klaar met jou man. En as hy geen merke het, dan weet ons hy lieg, is het niet? My vrienden, nou as jy in die levende God vastloop, luister, 10 ton leiland trok is niet eens een druppel van hoe groot God is nie. En as jy in God vastloop, dan moet dat merke in jou leven wees. Dan word jy deel van sy opstanding. Ek kan nie verstaan hoeveel soveel mense nie by die plek kan kom nie. Ek wil jou vanmorgen sê, as sy opstanding deel is van jou leven, dan word het die realiteit van jou leven, dat hy lewe. Die disciples sy getuienis kan ons aanneem. Elkeen van hulle, die Heere het met elkeen van hulle in 'n besondere wyse gewerk, maar hulle het sy opstanding deelagtig geword en aan die wêreld vertel, al beteken het dat hulle koppe gaan waai. En allemaal van hulle het gesterwe deur 'n marteldood, behalwe Johannes, hy was die jongste, God het hom gespaar, sodat hy vir ons openbaring kon neerskrywe. Maar ons kan hulle getuienis glo. Ek wil afsluit, luister, daar is nog een getuienis wat ek wil oproep. Dis jou eie persoonlike getuienis. Jy moet 'n persoonlike getuienis hê dat jy Jesus ontmoet het, dat jy gesien het dat hy lewe, dat hy opgestaan het. O my vriende, weet jy hoeveel mense het kennis daarvan? Maar kennis is goed, maar het help jou niks as jy nie vir Jesus ontmoet het nie, want dan weet jy nie van hom nie. My vriende, hy het opgestaan, hy lewe. Jy het 'n persoonlike verhouding met hom moet hê. Jy het 'n persoonlike getuienis. Ons kan nie sonder 'n persoonlike getuienis vir die wêreld vertel dat Jesus opgestaan het. Kom, ek vertel jou iets van my lewe. Ek het so 'n bietjie hierdie naweek daaraan geraak. Ek het nie die Here geken nie. My vriende, ek was 'n goddelose mens gewees, maar ver van God af gewees. Ek het saam met 'n vrou gebly in 'n 3 slaapkamer huis net met 'n slaapsak en 'n hi-fi en gordyne voor die venster. Ek het alles verkoop om drank te kon bekom. My vriende, ek jou vertel, ek was 'n drywer gewees, 'n treindrywer. En wie hierdie administratie het gedink, ek is 'n verantwoordelike man, maar eindelijk was ek 'n onverantwoordelike mens, want ek het baie dinge gedoen wat ek nie moes doen nie. Ek is deur 2 mislukte huwelike, verkeerde vriende gehad, aan die drinke gegaan, en my lewe opgemors. En een aand, toe pak my vrou van haar kartonne uit, wat sy van Richards Bay afgekry het, en sy haal 'n bandjie uit van Dominees Attie Olwagen. En hy preek daar uit Matteus 24 van vers 36. 2 mense sal in die land koringmaal, een sal aangeneem word, die ander sal agterlaat word. Toe bring hy dit in ons moderne situasie. 2 mense in die fabriek, een sal aangeneem word, die ander sal agterlaat word. 2 mense op die stasie, een sal aangeneem word, die ander sal agterlaat word. 2 mense in een bed, een sal aangeneem word, die ander sal agtergelaat word. Toe sê hy hierdie woorde: ek hoop as die Here vanaand kom, julle is getroud. In daai oomblik, toe tref het my. As die Here vanaand kom, dan is ek in die grootste moeilikheid van my lewe. Ek het daai hele nag na daai band geluister. Ek het nog vir my en haar elkeen 'n lang glas klipdrif geskink. Ons het dit nog genoem olosie olie. En ek het nie eens in daai glas daai aand geraak nie. Ek het die hele nag na die band geluister. Daai volgende môre is ek vroeg na die dominee se huis toe. Klop ek aan die deur, toe maak hy oop, toe sê nog in sy Japon. Hy sê, ja, kan ek jou help? Ek sê, ja, ek wil die Here aanneem. Hy sê, wat? Ek sê, ek wil die Here aanneem. Hy kyk my so aan, hy sê, kom in. En hy vat my daar na sy studeerkamer toe. Hy sê, vertel my daarvan. Ek vertel hom van my lewe. En hoe God deur daai bandjie met my gisterand gepraat het, en ek wil my hart vir Jesus gee. Hy sê, jy bereid om al hierdie dinge vir die Here te sê? Ek sê, ja. En daar in daai studeerkamer van my, 'n klein bankie, bid ek 'n eenvoudige sondaars gebed.
en die wonderlijkste man wat ooit geleef het, kom na die moere en hy sluit my levensdeur oop, en hy maak my vry. Maar ek stap daar uit, weet jy, seker twee blokke toe, onthou ek my kar gaan haal. Maar ek het mos my kar afgery, toe moes ek my kar gaan haal, en ek kom by die huis, toe sê ek my vrou, luister, ek kan nie meer met sy jou saam bly nie, ek wil met jou trou, toe sê sy, ek gaan nie nou trou nie. Ek sê, maar ek kan nie saam met jou bly nie, ek wil graag met jou trou. Sy sê, ek is jammer, ek gaan nie nou trou nie. Jy het met die dominee sy rug gekrap, ek gaan nie sy rug krap nie. En sy pak haar goed en daar gaan sy. Wie wat sê die duivel van my? Jy het een fout gemaakt om Jezus aan te neem. Maar weet jy wat God begin, maak hy klaar. God maak nie halve werk nie. Jy weet, daar is te veel mense binnen die kerk, wat lyk of God halve werk gedoen het. Hy doen nie halve werk nie, my vriende. Hy begin in jou leven te werk, en hy skil af, en hy maak klaar waar wat hy begin het. Het jy al mense gekry wat te werk begin, dan maak hy nie klaar, hy loop som net. Maar God is nie so nie. Hy tree van, ek het niks geweet van geestelike oorlogvoering, ek het nie geweet van die duivel nie, ek het nie die Bybel geken nie, maar God het gesien, hier is een kind van hom, hy is een babiekie, hy weet niks, en hy het vir my onderneem. En ek het nie geweet hoe met mense te praat oor die Here nie. En weet jy, toe God my daar optel, ek meen, ek was nog maar een rou mens gewees, nog veel tale my gehad, ek het nog gevloek, ek het nog gedrink, jy weet, ek het baie goed, ek het gerook, man, ek het baie goed gedoen, wat nog in my leven was, en God werk met elke mens, op 'n unieke wyse, en hy skil af, wat nie soos hy lyk nie, ek onthou baie goed, ek het een trein Kroonstad toe gewerk, en van Kroonstad terugkom, ek my vrou gesê, man, ek is vroeg, morgen by die huis, dan gaan ek jou uitvat vir ete, maar toe ek daar by Jimmiston kom, stop die seinwagter my en hy druk een starige trein voor my in. Toe is ek baie kwaad. Ek klim van hy lokomotief af en ek skakel hy seinwagter en ek vertel hom in al die woorde wat jy nie in 'n woordeboek kan kry nie, wat hy met daai trein kan doen. Toe sê hy my, hou vast, drywer, ek wil net vir jou vertel, my oor is nie jou veilgoed dromme nie. Laat ek jou nog iets vertel, my oor behoort aan Jesus. Ek kon nie vir hom sê, ek behoort ook aan Jezus nie. Ek is sommer die voor neergesit. Klim in die lokomotief, die assistent, sê vir my, wat sê hy? Ek sê, hy sê niks. Maar ek ry agter hy starige trein, en die gees van God kla my aan. En ek sê, Here, verander my taal. En toe begin die Heilige Gees die taal in my lewe te verander. Weet jy, dan kom ek by die plekke in, dan vloek die een spoorwegwerke, dan sien hy, ek is hier, dan sê, excuse me, Johnny. Hoekom? Omdat ek so wonderlik is? Nee, vir wat? Vir wie in my lewe? So het God begin skil in my lewe. Ek het gesukkel om die rook te los, jy weet. Rook is een van die grootste verslawings in die wêreld, en het belemmer jou geestelike groei. Hoe kan jy dit intrek waar die Here bly in jou lewe? Dis die tempel van God. Wie dat ek het daai sigarette aanbid? Ek moes altyd daai sigarette by my hê. Ek tel die sigarette op 'n sonndagmore voor my Bybel. Ek het altyd 'n plek gesoek waar ek 'n paar dampies kan gemaak. Ek het baie kere self probeer uit eie vermoë en eie krag en dan staan ek agter die duiwel. Sê ek in die kombuis kom en sê my vrou, het jy gerook? Sê ek, nie, is jy mal, man. Maar ek het gerook. En een hand werk ek nachtskof. En ek kom op, ek kry my lokomotief en ek met vraghak in Jimmiston. En die rangeerder sê vir my, drywer, jou vrag is nie klaar nie, jy gaan lang staan. Ek sê nie, dis reg met my. Ek het 'n lekker boek wat ek wil lees. Toe het ek 'n boek van Billy Graham. En ek maak vir myself 'n koppie koffie en ons wag vir die vrag en die assistent sê vir my, kan hy nie dan in die agterste kajuit gaan slaap 'n bietjie, hy het nie lekker geslaap. Ek sê nie, ek gaan slaap maar 'n bietjie daar. En ek vat hierdie boek en ek skop my voete daar teen die dashboard uit, ek het 'n lekker koppie koffie en 'n volpakkie 30 Chesterfield. En ek lees hierdie boek by die 18e bladsy. Toe staan die woorde so uit die boek uit. En daar staan, as jy wil hê dat God jou moet verlos van enige iets,
dan moet jij die eerste tree gee deur die zonde neer te zetten en herken als een zonde. Dan zal God al die andere tree voor jou gee. En daai oomblik toe besef ek dat die Heere praat my oor daai pak 30 Chesterfield. Nou ek sal, jy kan bijna nie vir alle mense dit vertel nie. Ek vat daai pak sigarette en ek denk is een vol pakkie, een mens kan ons nou nie net een vol pakkie weggooi nie. Laat ek tenminste my laaste ene rook. En ek vat daai sigarette en ek sit hom so in my mond. En daai oomblik, toe ek hom so in my mond sit, toe vat iemand my so by my skouers, en hy skud my vir 'n split sekonde, en hy sê, jy kan nie halwe tree gee nie. En ek vat hy pak sigarette met hy ransom lighter, en gooi het by trein se venster uit, en toe die sigarette so spat op die spore, toe sê ek, Here, daar lê die sonde van my lewe, daar lê die afgod van my lewe, ek het die eerste tree gee, het gesê, jy sal al die ander tree vir my gee. En weet jy, elke uur daai aand, toe wonder ek, wanneer gaan ek lus word? En die duivel sê vir my, morgenoggend, as jy op Sentra Rand kom, dan gaan jy met die bus terugkom, en as ou jy langs jou rook, sal jy weer lus kry. Weer het gebeur net so. Toe ek op Sentra Rand kom, toe sê hulle vir my, drywer, jy maak die trein nie dood, jy gaan met die bus terug. Nou die spoorweg bus te pad, is groot buste, en hulle vat baie mense, al die nachtskof mense klim daarin, en ek besluit toe, man, ek gaan die duivel geen vatkans gee nie, ek sit my skofblikkie langs my, en hy bus raak gepak van al die nachtskofwerkers, maar as hy die bus aanskakel, dan beteken hy gaan, en hy skakel die bus aan, ek sê, prys die Here, maar net toe hy wil ry, toe fluit die ouie van buiten af, en hy stop en maak die deur oop, Haas klim in een lang ou met so'n spoorweg jaas aan, klim hy in, en ek kyk om, ek besef toe, hy gaan nou hier langs my moet sit, die enigste oop plek, en ek vat toe my skofblik, en sit hier by my voete, en toe, kom hy die paadjie af, maar ek kyk om deur, en ek sê, maar hy lyk nie na een roker nie, en ek kom sit hier langs my, ons is seker so 500 tree gery, druk hy sy hand in sy binnenbaadjie sak, die ding rook my brand, Chesterfield, en hy draai die pakkie so starig oop, en ek hou hom dop, hy sit hom in sy mond, steek hom aan, maar toe die rook uitblaas, toe walg dit my, ek staan daai môre op in daai bus, en ek getuig hoe God my verlos het van 'n afgod, en van 'n verslawing, en ek het daai oggend, vir al die man of die, hy het my aangekyk of ek een maanstruik of iets opgedoen het, maar ek het nie omgegeen nie, ek wonder of jy weet hoe voel het, wanneer jy verslaaf is aan iets, en jy kon het nie self los nie, en dat die Heere jou so in een split sekonde net vry gemaakt het. Ek kom daai oggend by die huis, sê vir my vrou, die Heere het my gestraand verlos van rook, toe sê sy net, o, want ek het baie kere van gesê, ek het opgerook, dan staan ek achter die duivel kan trek kom. Maar daai oggend, was het werkelijk so nooit weer een pak sigarette opgetel nie. En weet jy, een aand, man, jy weet, ek was nog al lief vir my klipdruffie, weet. En ek kom by die huis, skink vir my een klipdruffie, weet, dan so voor eete nog eniekie, weet, na eete weer eniekie. My vrou sê, jy beter starig, morgenoggend sê weer vroeg op diens. Nou, jy weet, as ons kamer toe gaan, dan sê sy vir my, lees jy iets van die Bybel vir ons, en dan bid, nou kniel sy in die kant van die bed, en ek kniel in die kant van die bed. Maar wie is jy nou so 4 glase klipdrif in, dan kan jy nou nie die woorde lekker vorm nie. Dit klink soos een karse klats wat gelie. En dan, as ek nou bid, dan bid ek al stariger, en dan skielik hou ek net op. Dan maak my vrou haar oog op, dan is ek vas aan die slaap, op my knie langs die bed. Maak sy my daar wakker, toe kry ek so skaam voor en daai aand oortuig die Heere my, dat drank en hierdie Bybel loop nie hand aan hand nie. En weer het my gepla vir 'n paar dae, toe een oggend toe hier maak die Heere my wakker, en hy sê, net soos wat jy die rook neergesit het, neem die eerste tree, en raak ons slaaf van hy drank. Daai oggend toe hier staan ek op, en ek het al die drank wat ek gehad het, alles, elke bykie daarvan, gaan sit ek 2 uur die môre, daar by die drein, dan gooi ek het uit.
En mijn vrouw wordt wakker en ze ziet ek is niet in die bed nie. En ze komt buiten en ze zegt: wat maak je nou? Ik zeg: ik raak nou droog. En weet je, die ochtend kom die Heere Jezus en hij bevrijdt mij van die drank. Hij maakt me totaal en al vrij. Ik kan niet veel vertellen hoe wonderlijk dit voel nie. Maar so die Heere begin dinge in my lewe afskil. En ek het geweet, hy lewe, hy het opgestaan met alles wat hy in my lewe gedoen het. Ek is nou 36 jaar op sy pad. Ek was al in Botswana geweest. Ek was al abo in Mozambique geweest. Ek was in Zimbabwe geweest. Ek was China toe geweest. Ek was in Israël geweest. Oral waar ek gegaan het, dan getuig ek van hom, wat hy het opgestaan. Wie dan in Israël het ek die wonderlijke voorrecht gehad, om daar die graf as hierdie kant, daar die kant sien jy die Golgotha, en in die middel is daar een tuin, en in die tuin kon ek, Johnny Young, een bus, een treindrijver, kon vir al die mense van die bus nagemaal bedien. Weet jy hoe wonderlijke voorrecht was dit? Hoekom? Omdat hy opgestaan het. Hy lewe. Ek wonder of jy hom werkelijk ontmoet het, dat jy weet, hy lewe, hy het opgestaan. Hy bevry mense, maak jou los. Ek is nou 36 jaar op sy pad. 36 jaar terug het ek laas 'n betaalstaat gesien. Die Heere sorg vir my. Hy onderneem in alles. My bynaam was Stilte. Ek het met niemand gepraat nie. Hy het alles verander. Hoekom? Want hy wil ons gebruik. En sy opstanding is die verskil. As jy hom ontmoet. Dit is die verskil van Paasnaweek. Kan ek jou vra, as jy nog nooit by die plek gekom het, en jy weet, jy ken jou lewe, jy kan het nie wegsteek nie, man. Die Heere weet alles, my vriende. Weet jy, ons het huise, ons maak die deure toe, as ons nou iets hier wil doen, jy weet, en ons wil hier aantrek en daar uittrek, en daar is niks wat van die oog van die Heere bedek is nie. Hy sien alles. Hy sien alles agter die toedeure. Hy weet wat in jou kop aangaan. Hy lees jou gedagtes. Hy toets die niere, hy toets die hart. Hy weet precies wat nou in jou hart aangaan. Hy ken jou verslawing. Hy ken die dinge wat vir jou swak plekke is. En hy weet waarmee jy struikel. Ek wil jou uitdaag. Moenie by daai deur uitgaan. As jy weet, daar is goed wat jy moet regmaak. Jy weet, Paasnaweek is een baie goeie plek om net weer die drade op te tel en reg te maak met God. Ek kan jou verseker, as jy reg maak met hom, dan gaan jou hele lewe verander. God gaan jou op een bonatuurlike wyse gebruik, kragtig in mense se lewens. Moenie dit misloop nie, want God het een wonderlijke plan, soos wat hy vir alle mense het. Ek wil jou uitdaag, hier is genoeg mense om saam met jou te bid. As jy weet, ek ken hom nie. Ek het nog nooit sy opstanding beleef in my lewe nie. Wil ek jou uitdaag om hiervoor te kom kniel, en dat die Heere jou sal help. Hier is genoeg mense wat saam met jou kan bid. Hier is vrouwens wat het kan doen as die vrouwens is wat wil gee dat iemand saam met hulle moet bid. Ek wil jou uitdaag. Asseblief, ek pleit by jou. Moenie die kans laat voorbij gaan nie. Dan kom kniel hiervoor en ons sal saam met jou bid. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ek wil net vir die baie dankie sê vir hierdie kostbare geleentheid. Dit is een platform wat u geskep het. En dit is een geleentheid wat ons nie kan mis nie. En dit is het plek, Heere, waar baie mense u al gevind het, is by die kruis. En ek wil vir u baie dankie sê, Heere, vir hierdie naweek wat so besonders is, selfs in my eie lewe, dat u my net weer opnuut kom optel het en aangeraak het met elke boodskap.
En Heer, ek wil die dankie sê, dat U die God is wat mense gebruik, wat ander inspireer. Dankie vir Quentin en sy prachtige gesin, wat my inspireer. Ek loof en prys U daarvoor. En baie dankie vir hierdie gemeente, Heer, vir Nardus en die mense wat ook sy hande versterk. Ons leef in 'n wrede wêreld, maar ons is dankbaar dat die kerk nog hier is. Dis die plek waar ons mekaar kan onderskraag en vir mekaar kan motiveer en vir mekaar liefde kan wees. En ek vra asseblief, Here, dat U 'n wonderlike werk sal kom doen in iemand se hart hier. Here, U ken ons. Daar's niks wat ons vir U kan wegsteek nie. U het vir Petrus gevra, Petrus, het jy my lief? En jy het om 3 keer gevra, Petrus, het jy my lief? Petrus, het jy my waarlik lief? Dan bely hy, Here, U weet alles. Vra, laat die Gees nou werksaam wees in elke hart hier. Deurgrond ons harte, Here. Kom ondersoek ons. Ons wil nie dieselfde manier teruggaan nie. Ons wil anders teruggaan. U ken ons. Ek vra asseblief, kom verheerlik Uself, want het gaan om U, te draai om U Koninkryk. En Here, ons wil net U naam verheerlik. Ons wil meer mense hemel toe vat. Ons wil vir almal vertel. En ek vra nou, onderneem, in Jesus naam alleen. Amen.